Goeiedag. In hierdie video gaan ons na die drie maniere kyk hoe mense 'n kwadratiese vergelyking kan oplos. Die drie maniere is, jy kan hom faktoriseer, jy kan die kwadratiese formule gebruik, of jy kan hom met die voltooi van die vierkant doen. Onthou, indien daar enige skoolwiskunde probleem is waarmee jy sukkel, kan jy die probleem vir ons met 'n WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer toe, dan sal ons die probleem vir jou probeer oplos en so gou as moontlik verniet vir jou antwoord terugstuur. Alhoewel, in graad 9 reeds hierdie vergelyking kan oplos, gaan ek hom op 'n graad 11 vlak verduidelik. So ons kan een manier wat ons kan gebruik om 'n kwadratiese vergelyking op te los, is deur te faktoriseer. Daar is aparte video's gemaak wat elkeen van hierdie onderafdelings verduidelik, so ek gaan redelik vinnig hier deur. Eerstens maak ons twee stelle hakies, sit 'n x en 'n x, kry die faktore van 6, in hierdie geval 1 en 6, omdat daar 'n minus is, gaan die tekens verskil, grootsteen gaan die minus kry, so hy kom daar, plus daar. Dan breek die som op in twee dele, x plus 1 is gelijk aan 0, of x min 6 is gelijk aan 0. Dan los jy hulle onafhanklik van mekaar op, so x is gelijk aan min 1, of x is gelijk aan 6. Die tweede manier om hierdie vergelyking op te los, is die kwadratiese formule. Hom moet die mens leer, en jy kan enige kwadratiese vergelyking met hom oplos. Soos wat hom net ken, hy is x is gelijk aan minus b plus minus, en dan vierkant wortel b kwadraat minus 4ac op 2a, en dan hou ek daarvan om gou te sê dat a is 1, die ding wat voor die x kwadraat staan, b is minus 5, die ding wat voor die x staan, en c is minus 6, die ding wat nie x by het nie. Dan vervang jy hierdie waardes in hierdie formule in, binne in hakies, maar nooit die hakies vergeet nie, dan trek jy hierdie in 'n sakrekenaar in. En die sakrekenaar sê dan vir jou x is gelijk aan minus 1, of x is gelijk aan 6. Ons gebruik hierdie tegniek, indien ons 'n lelike kwadratiese vergelyking kry, of groot getalle, of ons sukkel met faktorisering. Ek sê altyd vir enige leerling wat sukkel met kwadratiese vergelykings, om altyd die formule te gebruik. Dit is veilig en jy kan jou sakrekenaar doen alles vir jou. Die derde manier om hierdie vergelyking op te los, is deur die voltooi van die vierkant. Hierdie doen jy net as jy forceer word, of indien jy hou van hierdie tegniek. Selfs binnen hierdie tegniek is daar 'n paar maniere, verskillende onderwysers gebruik verskillende maniere, ek gaan nou hierdie een gebruik. Ek spasieer eers alles uit en los 'n groot gat hier en skuif my minus 6 op en is gelyk aan ook en hou my 0 een kant. In hierdie gat gaan jy twee dinge doen. Jy vat die ding wat voor die x staan, wat min 5 is. Skryf hier 'n plus, maak 'n hakkie, vat die min 5 wat ek gesê het, deel hom deur 2, maak die hakkie toe en kwadraat. Jy bring die ding dus nuut in. En dan, omdat jy iets ingebring het, moet jy dit weer uithaal. En so ek gesê het, dan minus jy die selfde ding net weer. So die selfde ding word hier geplus, die selfde ding word hier geminus. Die ding wat voor die x staan, gedeel deur 2, binne 'n hakkie met 'n kwadraat. Nou vat jy die vierkantswortel van x kwadraat, skryf dit hier, jy sit eers 'n hakkie met 'n kwadraat, vierkantswortel van hierdie ding, skryf jy hier, dan vat jy die teken, jy skryf hom hier, dan vat jy die ding wat binnen in hierdie hakkie staan, jy skryf hom daar, hier is jou vierkant dan voltooi, en dan werk jy die stuk uit en skryf dit hier. So hierdie druk jy net in jou sakrekenaar in van daar tot daar, dit gee dan vir jou iets wat so lyk. Nou wil ons oplos vir x, ons wil hierdie x dus alleen kry, so ons skuif die goed weg van x al, verste ou eerste, ons gaan eers hierdie ou oorvat, dan die vierkantswortel trek en dan hierdie ou oorbring. So eerstens skuif ons hierdie ou oor, dan vierkantswortel ons al twee kante, nou sal jy sien, die kwadraat het weggeval, onthou as jy vierkantswortel trek, moet jy die regterkant 'n plus of minus sit, druk ons maar dadelik vereenvoudig, so hierdie is gelyk aan twee moontlike antwoorde. So dan skryf ons, x min 5 op 2 is gelijk aan die positiewe deel van hierdie antwoord, of x min 5 op 2 is die negatiewe deel van hierdie antwoord. Nou gaan ek net die min 5 op 2 oorvat, hier en hier, en hier gebruik jy weer een sakrekenaar, so dan skryf jy net, x is gelijk aan plus 6, of x is gelijk aan min 1. Duisblief aan wie van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Geniet die wiskunde.